Lieve vriend en vriendin, lieve broer en zuster, dit is die dag. Dit is die dag. Die dag wat zin en betekenis gee aan jouw leven en aan mijn leven. Als hierdie dag niet gebeur het nie, as hierdie gebeurtenis nie gebeur het nie, sou ons nie vandag hier saam gewees het nie, sou ons nie met een vreugdelied in ons harte kon sit nie. Sou ons nie met een vrede wat alle verstand te boven gaan in hierdie ongenaakbare vrede, ongeskikte wereld kon leef nie. Maar ik wil jou terugvat na een week geleden, precies een week geleden, 7 dagen terug, het ons het genoem Palmsondag. Die dag wat Jesus gekies het om op te daag. Dit is die belangrijkste van Palmsondag. Jesus wat kies om op te daag, want hij weet wat voor hom voorlê. Hij weet dat wacht verloning. Hij weet dat wacht een discipel wat hem gaan verraai. Hij weet dat wacht een kerk wat hem gaan verguis. Hij weet daar wacht een regering wat hem gaan haat en wreed gaan behandel. En hij kies om op te daag. Het is vandaag 7 dagen geleden. En hij kies om op te daag op een donkie. Hij kies niet die Arabische paard, die symbool van oorwinning, die symbool van oorlog, die symbool van geweld nie. Nee, die prins van vrede, die koning van vrede, kies een donkie om op te daag in Jeruzalem binnen te rij, terwijl kleren voor hem gegooi word en palmtakke geswaai word en voor hem gegooi word. Jesus daag op vir 'n vrede week wat voorlê in sy leven. En dit is 7 dagen later. En ons kan met een glimlach staan en ons kan met een glimlach sit. Want die oorwinning het gebeur. Die oorwinning het gekom. Ja, hy is deur Getsemane. En ja, hy is verraai. En ja, hy is verloon. En ja, hy het wreed gesterf aan 'n kruis. En dit breek 'n mens se hart honderde jare later steeds. Maar hij het opgestaan. En dit is wat die sin en die betekenis en die oorwinning vir jou en vir my vandag gee en verseker in ons levens. En het is baie interessant die benadering wat Paulus volg, as hy in sy brief aan die gemeente in Korinthe dit skryf. Dan vat Paulus hierdie richting en hierdie benadering, wat hy vir die gemeente skryf, kom ons maak die aanname, dat hy nie opgestaan nie. Kom ons sê nou net vir mekaar, hierdie prins van vrede, hierdie koning, hierdie Messias, het nie uit die doodheid opgestaan nie. Wat dan? Wat dan? En ons lees in 1 Korintiërs 15 vers 17, en als Christus niet opgewek is nie, is jylle geloof waardeloos en is jylle nog gevangen in jylle sonde. Als Jesus niet opgestaan het, is ek en jy nog gevangenis in ketangs gebind, gevangene in ons sonde. In kort, eenvoudige Afrikaans sê dit vir ons, daar is dan vir jou en vir my geen vergifnis. My liewe broer, suster, vriend, vriendin, jou diepste behoefte in hierdie lewe, jou diepste, diepste behoefte in hierdie lewe, is na vergifnis, is na vryheid, is na vryspraak. En als Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie, as die graf nie op hierdie dag leeg is nie, is ek en jy steeds in ketangs gebind. En mis, ek wil so ver gaan om te sê, mis God, jou en my, diepste, diepste behoefte. Want jy sien, dis slegs deur die opstanding uit die dood, dis nie net die sterf aan die kruis nie, dis ook die opstanding uit die dood wat die vergifnis kom. En Paulus skryf dit aan 'n ander gemeente, in Romeine 4 vers 25 lees jy die volgende,
Hij, Jezus, is van wie ons oortredings oorgelever en hij is opgewek zodat ons vrygespreek kan wees. Hij is opgewek, hij het opgestaan, die graf is leeg, zodat ek en jij vrygespreek kan wees. Je ziet, een dode Jezus kan nie vergewe nie. Een dode Jezus in een graf kan ons nie vryspreek nie. Maar hierdie dag, gedenk ek en jij, is een dag van oorwinning en een dag van vryspraak en een dag van vergifnis. Die dag wat ketangs uit ons leven uit verwijder wordt en weggeslinger wordt. Dit is een dag waarop ek en jy nie net in ons harte hoef te dans nie. Ons kan op tafel spring en ons kan dans van blijdschap, want ons is vergeven. Jy sien, die leven gaan nie daar oor om te beweeg van sleg na goed nie. Als die leven daar oor gegaan het, dat ek en jy wil die hele tijd beweeg van sleg na goed, dan kan ons het recht krijgen met moralisme. Ons het nie Jesus nodig nie. Ons kan het zelfs recht krijgen met humanisme. Ons eie menselijke pogings kan ons vat van sleg na goed. Het is niet zo moeilijk. Maar ons diepste behoefte is om te beweeg van dood na lewe. Ik wil het herhaal. Jouw diepste behoefte is om te beweeg van dood na lewe. En dit kan net een levende Jesus doen. Die een wat nie vandag meer in die graf is nie. Die een wat opgestaan het en vryspraak en vergifnis vir jou en vir my bewerk het. Paulus kom en hy sê een tweede baie belangrike ding in 1 Korintiërs 15 vers 14. Hy sê, en as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof ook sonder inhoud. Graf nie leeg is nie, is jou geloof sonder inhoud. Met ander woorde, dit is die implikatie. Een geloof sonder inhoud, wat beteken, jy het niemand om te vertrou nie. Want die dooie Jesus kan vir jou niks doen. Maar een levende Jezus, dit is die een aan wie jy kan weggee. Dit is die een aan wie jy kan oorgee. Dit is die een aan wie jy kan surrender. Jy sien, geloof in hierdie lewe gaan nie net oor commit nie. Dit gaan oor surrender. Wil het herhaal? Geloof, ware, echte geloof met een vaste fundament en inhoud gaan nie net oor commit. Dit gaan oor een volledige weggee van myself, een oorgee van myself aan een levende God, een levende Jesus, een wat opgestaan het, wat nie meer in die graf is nie. Jy sien, die baie bekende skrywer, Floyd McClung, skryf die volgende woorde. Hy is onder andere, as ek nou praat van bekende skrywer, is hy onder andere die persoon wat die The Father Heart of God, een baie bekende werk, geskryf het. Maar in een van sy ander boeken wat hy geskryf het, sê hy, the most foolish thing a human can do is to refuse the all-wise, loving, absolutely pure, holy, just, forgiving, merciful creator of the universe and his rightful place over our lives as his creation. Die dwaaste ding wat jy vandag kan doen, omdat die leë graf een werkelijkheid is, omdat Jesus werkelijk opgevaar het, is die dwaaste ding wat jy kan doen, is om terug te hou, om vir jouself te hou, om jou mens wees, wie jy is en wat jy het, nie oor te gee nie, want dis een geloof met inhoud, is een surrender, een weggee van jouself. Dan komt Paulus en hy sê een derde ding, in 1 Korintiërs 15, vers 15. Verder zou dit beteken, dat ons vals getuienis oor God afgeleid,
omdat ons tegen God ingetuig het, dat hij Christus opgewek het. Vals getuienis beteken, jy lieg. Vals getuienis beteken, ek staan vandag hier en ek lieg. Met ander woorde, wanneer jy naar buiten leef, met een vrede wat alle verstand te boven gaan, wanneer jij naar buiten praat oor jou Jezus, wat jouw leven verander het, wat jou verlos het, wat jou vrygemaak het, wat jou vrygekoop het, dis een vals getuienis. Dis een hoop leuns. En vandaag kan ek en jij van mekaar sê, die ander kant van die muntstuk is, Jezus het opgestaan. Dit is een werkelijkheid. Voor mij, dit is een werkelijkheid voor jou. Elke woord wat jij zegt, elke woord wat jij getuig, is die waarheid. Daar is absolute waarheid. Ons leven in een tijdvak. Everything goes. Zorg net dat jij aan die meerderheidse kant is. Alles is oké. Okay. Allemaal is oké. Okay. Daar is geen absolute waarheid nie. Nee, nee, nee. Jezus wijst niet net voor jou die weg niet. Jezus is die weg. Jezus leer niet net voor jou die waarheid niet. Hij is die waarheid. Jezus leer jou niet net hoe om te leven niet. Hij is die leven. Hij is die weg. Hij is die waarheid. Hij is die leven. Hoekom? Want hij lewe. Hij het opgestaan. Daar is absolute waarheid in ons Jezus, die Christus, die Messias. Dan komt Paulus en hij komt sê 'n vierde ding voor die gemeente in Korinthe en voor elke gelovige vandaag in die wereld. In 1 Korintiërs 15 vers 19. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die, hoor jy die woord, bejammeringswaardigste van alle mense. Mense, Christene, gelowiges, as die opstanding nie gebeur het nie, as Jesus nie opgewek is nie, hier is die woord vir jou en vir my. Bejammeringswaardig. Pathetisch. Hopeloos. Hopeloos. Op pad naar nergens. Vandaag kan ons zeggen: Jezus het opgestaan. Hij is opgewek. Hij leeft. En daarom is gelowiges en kinders van die Here nie bejammeringswaardig nie. Nee, nee. Kom ons gebruik een paar ander woorde. Kom ons gebruik bewonderingswaardig. Wat nie beteken hoogmoedig nie. Wat nie beteken, sien my raak. Ek sit myself op een of ander verhoogie of op een of ander pedestal. Sien my raak, die focus op my, die me, myself en I nie. Nee, nee, nee. Bewonderingswaardig oor my God, bewonderingswaardig oor my Vader, wat Jesus uit die dood opgewek het. Dit is die kracht van die evangelie, en daarom is gelowiges en Christene wereldwijd bewonderingswaardig. Jy sien jou lewe, jou woorde, wat jy elke dag gebruik, wat jy praat, die oorwinning wat jij inleef en wat jij uitleef, die oorvloedige lewe, die oorvloed, te midden van een baie moeilike uitdagende wereld, een wereld wat by tye uit mekaar uitval. Binnen dit, te midden daarvan, is jij bewonderingswaardig. Leef jij een lewe wat andere mensen begeer om te hê. Want Jezus het opgestaan. Die graf in Jeruzalem op hierdie oomblik is dol, dol leeg. En hij kies om te leef in jou en
in mij. So jy is nie bejammeringswaardig nie, nie oor iets wat jy gedoen het nie, maar juist een God, een almachtige Vader en Skepper God, wat Jesus Christus uit die doodheid laat opstaan het. En dan kom Paulus, en hy sê 'n vyfde ding, en ek vat jou terug na 1 Korintiërs 15 vers 14. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud. Ons prediking sonder inhoud. Nou mense, ek wil hê, as jy dink aan iets sonder inhoud, ek bedoel, stap by 'n winkel in, gaan koop 'n koeldrank, en kom achter, die bottel is leeg. As jy ingestap kom, en jy koop 'n blikkie koeldrank, en jy maak hom oop, en dis dol leeg, dit is sonder inhoud. As jy opgewonde is oor 'n boek, en jy stap by 'n boekhandelaar in, en jy koop 'n boek, en jy begin blaai, jy kan nie gauw genoeg begin nie, en dis die een leeg bladsy na die ander, dit is sonder inhoud. Jou getuienis en prediking, en ek wil so ver gaan om te sê, jou lewe is 'n lewe sonder inhoud. Dit is 'n boek sonder een woord. Dit is 'n 2 liter koeldrank sonder 'n druppel koeldrank. Sonder inhoud. Nee, maar die goeie nuus vandag. Die goeie nuus wat ek en jy vir mekaar kan gee vandag is dat elke woord wat jy getuig oor Jesus Christus, oor 'n nuut maak van jou mens wees, 'n transformasie van jou mens wees, 'n verandering van dood na lewe, is waar. Dit is die waarheid. Dit is geldig. Dit is betekenisvol en dit is waardevol, want net dit en niks anders. Die story, die verhaal, die werklikheid van 'n Jesus wat nie in 'n graf is nie, maar wat opgestaan het uit die dood, is kragtig en net dit verander harte en net dit verander lewens. En dit is jou lewe. Dit is jou verhaal. Dit is jou prediking. En dit is jou getuienis. Dan kom Paulus met 'n sesde ding. In 1 Korintiërs 15 vers 18. Dan is ook die wat in Christus gesterf het, verlore. Dan is ook die wat in Christus gesterf het, verlore. Wat beteken, daar is geen ewige lewe nie. En daar is daarom vir jou geen hoop nie. Jou uitsig op die lewe, jou uitsig op bestaan, jou vooruitsig is hierdie kant van die graf. Daar is nie 'n lewe aan die ander kant van die graf, sou Jesus nog in die graf gewees het nie. Maar hoeveel keer gebruik Paulus die woorde, moenie fokus op die sigbare nie, fokus op die onsigbare. Hou op fokus met jou geestesoë op die verganklike en begin jou oë sit op die onverganklike. Want dit is uiteindelik wat vir jou en vir my hoop gee. Elke een van ons, soos ons hier sit vandag, het iewers al te doen gekry met die sleg, die pyn, die hartseer, die klauwe en die wreedheid van die dood. Dit gaan nie by een van ons verby nie. En as Jesus nog in die graf was, dan is dit waar die lewe opgehou het, by die dood. Maar omdat God gekom het, en hierdie Jesus laat opstaan het, het hy hom laat triomfeer oor die dood.
En daarom is daar een ander kant van die graf voor jou en voor mij. En daarom, ja, die dood is sleg. Ja, die dood is zwaar. Maar God kom skep deur die opstanding van Jesus uit die dood, een lewe na die dood. Hy kom skep vir jou en vir my hoop aan die ander kant van die graf. En daarom treur ons nie soos mense sonder hoop nie. Want daar is nie net lewe aan hierdie kant van die graf nie, daar is ook lewe aan die ander kant van die graf. En dit is ons hoop. En dis hoekom Paulus een paar verse verder in 1 Korintiërs 15. Dis asof hy van die dood een persoon maak. En hy praat met die dood. Dis asof hy die dood in die oog kyk, vreesloos, uitdagend. En hy die dood aanspreek en vir die dood sê, waar is jou oorwinning? Waar is jou angel? Dis asof hy wil sê, pewe. Jammer vir jou. Jesus Christus het opgestaan uit die dood. Die graf is leeg. Hy het hoop geskep. Daar is nie net lewe die kant van die graf nie. Daar is waarachtig ook lewe aan daardie kant van die graf. So dood, jy het jou oorwinning verloor. Jy het jou angel verloor. Jy het jou klauwe in ons levens verloor. En daarom is hierdie dag een viering van hoop en een ewige lewe. Kort na Jesus' opstanding, verskyn hy op 'n strand, waar sy disippels besig is om vis te vang. Hy het vir hulle voor die tyd gesê, op pad na die kruis toe, het hy die verhaal vir hulle vertel meer as een keer. Dis asof hulle dit nie gesnap het. En hier staan hierdie Jesus op die strand, hier is sy disippels, hy praat met hulle, sê, gooi weer die net aan die ander kant uit. Hulle herken hom nie. Hulle herken hom nie. Het is hierdie disippels wat hoop verloor het. Het is hierdie disippels wat bejammeringswaardig geword het. Het is hierdie disippels wat terugbeweeg het van vissers van mense na vissers van vis. Ons Jesus, ons leier is dood. Ons het dit gesien, ons het dit gehoor, ons het dit ervaar, ons het dit beleef. En daarom, omdat ons koning en ons Here dood is, gaan ons maar terug na ons aardse werk. En hierna sy dood verskyn hy aan hulle. En een van hulle is Petrus. Petrus wat alle hoop verloor het. Die een wat Jesus verloon het. Die een toe die haan kraai wat besef het, ek het gedoen wat ek gesê het, ek nooit gaan doen nie. Ek gaan my Jesus teleurstel en verloon. En Jesus stap na Petrus toe. En hy sê vir hom, Petrus, hier is ek, Jesus. Die een wat opgestaan het, ek leef, Petrus, het jy my lief? Petrus, ek leef, kyk na my, het jy my lief? Petrus, die graf is leeg, daar is oorwinning, daar is vrede, daar is oorvloedige lewe, het jy my lief, Petrus? En Petrus se wanhoop verander in hoop. En Petrus' bejammeringswaardige gesindheid verander in een wat ander begeer. My Here leef. En Jesus kom met die woorde en sê vir hom, Petrus, en daarom, volg my. Volg my. Nie die eerste keer wat Jesus daar die woorde gebruik teenoor Petrus nie.
Hy het gedoen met die eerste roeping van sy disciples. En hier was dit weer nodig om het te doen. Om hoop te gee. Ek leef, Petrus. Ek leef. Ek het die dood oorwin. Ek het die graf oorwin. En vandag kom sê Jesus het nie net vir sy disciples nie. Hy kom sê dit nie net vir Petrus nie. Hy kom sê dit vir jou wat hier sit, wat hoop verloor het. Jou wat hier sit, wat nog in kettings vastgekluister is. Jy wat hier sit, wat sukkel met vryspraak en vergifnis. Die goeie nuus is, Jesus leef. Jy is vergewe. Jy is vrygespreek. Lewe in oorvloed is joune as 'n geskenk van jou Vader. Lewe in oorvloed te midde van 'n wrede, ongenaakbare wêreld is vir jou. Want die graf is leeg en Jesus leef. Here Jesus, hoe sal ons ooit vir U genoeg kan dankie sê? Dankie dat U opgedaag het in Jerusalem. Dat U deur verraad gegaan het van Judas. Deur die verloning van Petrus, deur die tuin van Getsemane waar U bloed gesweet het. Here en U het deur die doringkruis. Deur die kroon. Deur die pyn en lyding en die vernedering van die wreedste dood ooit aan 'n kruis. Here Jesus, U is in 'n graf. En U het opgestaan. Hoe sal ons ooit vir U genoeg kan dankie sê daarvoor? Want dit gee sin en betekenis in ons lewe. Dit gee vir ons 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan in 'n ongenaakbare wêreld. Dit gee vir ons hoop wanneer ons wil hoop verloor. Dit gee vir ons oorwinning en oorvloedige lewe. Die graf is leeg. Jesus, U leef. Ons loof U naam. En ons gee onsself opnuut oor en weg. Ons surrender aan U, Here Jesus. Amen.